En julle moet ernstig gaan omgaan met die Here. Dit is 'n belangrike ding van 'n mens se lewe. Ons almal het ons foute, ons almal het ons probleme. Maar daar is goed wat meer belangrik is. En soos jy ouer word, verstaan jy dit. En ons is so lief vir ons kinders. My ma vir ons, ons vir julle. En ons weet, ons sal julle eendag weer sien. Maar as julle nie glo in Jesus Christus nie, kan ek jou nie weer sien nie. En dit is amper die belangrikste ding. So maak nie saak hoeveel geld jy op die aarde het en wat jy het nie. As jy die dag dood gaan, het jy dit nie meer nie. Maar ons het mekaar terwyl ons hier is. En ons moet elke dag lewe asof ons dit ons laaste dag is. As ons dit doen, dan is ons allemaal saam as 'n familie. As families begin beklei, as families begin met mekaar nie lekker wees nie, dan is dit nie goed nie. As jy 'n probleem het met my, as jy 'n probleem het met tannie Ansie, as jy 'n probleem het met enige van jou familielede, sorg dit uit. Sit saam, praat dit uit. Dis nie nodig dat ons kwaad bly vir mekaar. Ons het saam groot geword, ons het saam baie, baie goed, baie lekker tye gehad. Maar ons moet met mekaar saam wees. Ek probeer my beste om met my familie in vrede saam te lewe. En ek wil julle moet weet dat ek is lief vir elkeen van julle. Nie net my kinders nie. My sissies, my broers, Avi, Isabel, Martisabien, 'n familie, eis, Rykie, ons sien julle min. Milie, ons sien julle min. Maar weet nie, ons is daar vir julle. As daar iets regtig, as jy regtig moeilikheid het, my pa het eenmaal gesê vir 'n ou, jy hoef nie by die AA te wees nie. Nee, ek is jou AA. As jy gaan staan langs die park,